Baie welkom by hierdie week se Red Fox Music Top 20. Ek is Gerard die Jager en weer eens vat ek julle deur die reise van Top 20 treffers vir die week. Nou, ek wil baie baie dankie sê vir elke persoon wat saamgespeel het, saamgestem het om hierdie Top 20 te maak wat dit is vandag. So as jy wil betrokke raak, is baie baie maklik. Daar is 'n WhatsApp nommer vir jou om jou kunstenaar in te sit, 'n kunstenaar uit te vat, op te skuif, af. Jy's soos 'n lift operator basies. Of as jy 'n nuwe kunstenaar is en wil graag deel wees van die Red Fox Music se Top 20, kontak ons. Al die skakels is pretty much net hierbo. Wel, voor ons verder gaan en vertel oor alles wat in die program gaan gebeur, kom ons kyk eers na laasweek se nommer 1 met West. There Goes My Everything. I hear footsteps slowly walking as they gently walk across the lonely floor, and the voice is softly saying, "Darling, this would be goodbye forevermore." There goes my reason for living. There goes the one of my dreams. Nou, ons kan verstaan hoekom was West nommer 1 laasweek met There Goes My Everything. Country gedoen deur drie engele. Nou kyk, ek weet hulle lyk bietjie anders as wat ons engele verwag, maar hulle sing definitief soos engele. Julle kan hulle gaan volg op alle sosiale media platforms en doen dit, want hierdie manne is net amazing. Daar's regtig geen ander woord nie. Maar soos ons nou verder beweeg na ons twee nuwelinge vir hierdie week, moet ek vir jou sê, bly ingeskakel. Ons gaan 'n bietjie skindernuus oor AI, artificial intelligence, en hoe hulle die musiek game so klein bietjie verander. Gaan ons ewe nie daarna 'n rekenaar gaan kyk of gaan dit nog 'n kunstenaar wees? Dan gesels ons oor 'n verlies in Suid-Afrika na 23 jaar en baie baie hartseer is. Ek dink baie van ons het rondom die kassie gesit en ons lewe gebou rondom hierdie episode. Maar ons gaan 'n bietjie later daaroor gesels en dan so een of twee stories oor die celebrities hier in Suid-Afrika. Maar kom ons gaan kyk na ons twee nuwelinge vir die week met Marissa en Zander van Wyk. Dan, hier kom 'n plan. En dit sit my liggies aan. Pak kom by die horings, ek's nie bang vir dorings. Wys vir my 'n goeie tyd. Kom ons hak uit en kyk of daar 'n visie byt. Oh, maak dit los, steek dit aan, bring die goeie tye, laat dit goed gaan. Woo! Laat ons vanaand dit op die skink en laat dit klink op die week en ek weer is amper naweek, maar is tyd vir 'n breek. Kom ons steek 'n vuurtjie aan en laat dit goed gaan. Het jy al ooit gewonder hoe hemel op aarde lyk? Dan vat ek jou na die bosveld by Spreeuwal se uitkyk, waar Middelbult jou weer klein laat voel en laat besef daar is 'n groter doel en elkeen van ons is deel van die legkaart. Dis waar ou vriende mekaar ontmoet, waar liefde en hoop loop in groot oorvloed en die lawaai van die bos die stilte in jou wakker maak. Nou kyk, ons noem hulle die nuwelinge, maar as jy so na die treffers luister, gaan hulle nie nuwelinge bly vir lank nie. Dit natuurlik Marissa met Laat dit goed gaan. 'n Lekker tipe party vibe which we love at the Red Fox Music Top 20 en weer eens 'n harttreffer met Zander van Wyk met Spreeuwal, which ons love alles. Dis die lekker ding van die Red Fox Music se Top 20. So soos jy die nuwelinge ingekom het, dit is mense wat hulle ingestem het deur die WhatsApp lyn en die stemproses op sosiale media en dis wat dit vir my die beste Top 20 in Suid-Afrika maak op hierdie oomblik. Maar voor ons verder gaan, ons moet natuurlik nog deur beweeg met 20 se toptreffers. Ons het nommer 20 en nommer 19 klaar gehad. Bietjie skindernuus wat volg, maar onthou, skakel elke liewe Dinsdag in om 8uur, waar jy my Gerard die Jager gaan kry en dan werk ons deur al hierdie treffers. Nou kom ons gaan kyk 'n bietjie skindernuus tyd. Skindernuus. So hierdie week begin ons die skindernuus met 'n klein bietjie hartseer. Nou laasweek Ewen Etzebeth se dad wat nie meer hier is nie en hierdie week Amorvi Tony. Nou ons harte gaan uit na elkeen van julle en julle familie, julle vriende, almal wat julle bystaan. Mag julle versterk word. En van Red Fox Music en myself, Gerrit die Jager, my pa het altyd gesê, jy sê nie baie nie. Al wat jy sê is, ek is hier vir jou. So, ons is hier vir julle as julle enigiets nodig het. Julle bly in ons gebede. Nog 'n bietjie beter nuus is Ria Minari is uit die hospitaal uit. Hy versterk aan en is reg vir die shows. Ek dink hy gryp al enige ding wat soos 'n mic lyk, gryp hy vas in sy huis net om te kan show doen, dink ek. En dan die groot nuus. Nou Prop wat nou al 'n paar weke op ons top 20 is en 'n favourite vir my natuurlik in die Afrikaanse musiekbedryf, het hierdie week hallo gesê vir sy seentjie Adrian. So van ons kant af, Red Fox Music, my pella, baie dankie dat jy vir ons nog 'n prop gemaak het, né? Nee? Dis like 'n mini prop. Ja. So Adrian, baie welkom in hierdie pragtige wêreld. Jou pa is 'n legend en ons kan nie wag om nog te sien en te hoor van dit nie. Wel, moenie laat ek nog tyd van jou steel nie. Hy is natuurlik nommer 18 op hierdie week se Red Fox Music se top 20. Sarah, jy's my perfek. My tipe lief. My tipe lekker. Ek weet ek is soms bietjie styf as ons dans, styf in die onderlyf. Sarah, jy's my Vrydagjob. My biltong en braaibroodjie ook. Sal jy vir altyd hier bly as ek vra? Al dans ek soos Frikkie de Jaar. Sarah, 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 jy het my voete hier onder my uitkom slaan. Sarah, jy weet dit is waar, wil ek weer hoor, mag ek maar weer vra. Wynbakkies en boude, whisky saam met soda, ek en jy. Geen dog, manne raak taaf, manne wil blaf, manne soek saap. Biltong, choppies en boobs, en ons girls op die super tubes, kom laat ons Maak gly. maar, maak die manne maak, manne wil chant, mama gee pak. Papa laat klap die skoene. Tannie sê sy kan nie, maar sy het nie meer money. Mama ruk los jou knope. Dit Soos 'n bos, Onbeskof. maak hy partytjie honde los en laat hom knor. Kom ons- Laat hom chant, kom ons- laat hom blaf. Dit soos King Kong, Skink jou tong. laat hy partytjie hond uitkom, maak vol my glas. Laat hom knor, laat hom chant, laat hom blaf. Wel, dit was nommer 18 en dit was Prop met Sarah sê ja. Weereens is kan nie wag nie. Elke liewe treffer wat hierdie man uitbring is net 'n hit. Boom, klaar. Nommer 17 het ons die Teelepeltjies met Miss Vloer se tees. Ons het nommer 16 vir Gerrit Steyn en Loufi met 'n lekker partytjie onder. Natuurlik weer eens na die groot van die cruiser. Is eister, weet as die liedjie begin ook dan sê hy, "Hoe het ons hier gekom?" Met die cruiser, papi, met die cruiser. En dan natuurlik hierdie ene afgesluit met Vat Vas met Rudy se Tokkel. Nou dis 'n lekker stukkie boeremusiek so vroeg in die dag en jy kan nie beter gaan nie. Maar nou eers tyd vir 'n bietjie skindernuus. Skindernuus. So ek weet nie of hierdie skindernuus is nie, maar ek weet wel dis wêreldverandernuus. Nou ons almal ken AI, Artificial intelligence. Nou dis wanneer jou foon vir jou dink, dit is wanneer jy pretty much Google, dan is dit 'n artificial intelligence wat dit basies vir jou gaan soek, die search engine. Wel, deesdae het ons rekenaars wat vir hulle self dink. Ons het tot rekenaars wat jy mee 'n geselskap kan hê. Wat die groot ding wat die artificial intelligence deesdae doen, is dit maak kunstenaars na, soveel so dat jy sal dink dis die kunstenaar. Ons het Queen wat hulle terugbring met moderne liedjies. Ons het Johnny Cash wat Barbie Girl sing. Daar's so baie kunstenaars wat nou nagemaak word met artificial intelligence en dit maak my 'n klein bietjie bang. Want nou wonder ek, gaan ons een van die dae vir 'n rekenaar gaan kyk? Gaan iemand net sê "en play"? En is dit wat dit is? Of gaan ons van nou af sê, "Maar ek hou nie van hierdie liedjie as hy hom sing nie. Ek soek dit liewerste onder hierdie stem," en dan kan jy dit doen. Waar gaan dit eindig? Maar ek kan dit vir jou verduidelik. Ek kan vir julle 10 000 maniere sê wat dit gebeur. Kom ek wys julle gou. Ek gaan vir julle 'n paar snippets wys van 'n paar video's van kunstenaars wat nie hulle liedjies is nie, of uit hulle tyd uit of net heeltemal uit hulle genre. Luister gou hier. With so many light years to go and things to be found, I'm sure that we'll not miss a soul. It's the final countdown. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. I'll make you double take soon as I walk away. Call up your chiropractor just in case your neck break. Ooh, tell me what you gonna do? Ooh. You can brush my hair, undress me everywhere. Oh, come on, Barbie, let's go party. Waar gaan dit eindig? Waar gaan dit eindig? Kyk, ek kan nie oor die Johnny Cash se Barbie Girl kom nie. Ek kan nie. Ek kan nog die Queen met Imagine Dragons oorsien, Kanye West wat sy appearance maak en al daai. Maar Johnny Cash wat Barbie Girl sing, is vir my net heeltemal as soos 'n country hart wat ek het. En so groot respek vir meneer Johnny Cash. Dit slaan my reguit in my Barbie hart. Natuurlik die Barbie movie wat ook nou uitkom, dink ek dit gaan groot ophef maak. So who knows? Miskien is daar 'n cameo vir een van sy liedjies in die volgende. Who knows? Wel, kom ons gaan verder met hierdie week se top 20 net hier met Jay met Stoutgat. Is. Ja, ek is seker, maar presies soos jy verwag. Dis loskop en moeilikheid. Ek is 'n stout gat, maar ek's jou gat. Jy lyk vir my so ou gat as jy dans op die ritme van die lang plaat. Wil jou saam my vat vanaand? Ek is 'n stout gat, maar ek is jou gat. Jy lyk vir my so ou gat as jy dans op die ritme van die lang plaat. Wil jou saam my vat vanaand? Ek is 'n stout gat, stout gat. Het oor jou, jou, jou. Oeh. Ek het als vir jou gegee, my lyf met al sy seer. Hoe kan ek vir beter vra? Jy het my gevat soos ek is. Ek weet ek raak nou bewus as jy hier vir my staan. En ek wonder hoe dit gaan voel om jou myne te noem en alles wat ons gaan doen. Ek weet nie hoe om te sê dat ek jou by my wil hê, maar wat as jy nie dieselfde voel nie? Hier is ek staan voor jou. Jy verander alles. Oh. In 'n storm waar weer lig skeur deur die nag. Die wolke gooi hul water oor om my heen. Oor die bosse wat geduldig lê en wag. Dis hier waar ek weer stil kan word. Dis hier waar ek weer heel kan word. Dis hier waar ek weet dat my hart vir altyd. Dis Vrydag aand en ek's verveeld, ons lê al in die kooi. Al my pelle het gaan jag en ek was ook genooi. My keel raak droog, ek loer vir ma, sy sê maak toe jou oog. Maar hoe de hel moet ek dan slaap as my 308 en Pylenboog die heeltyd by my spook? Sit die ligte aan, want ek kan nie slaap nie. Steek die vure aan, dan brand ons skapie. As die biere klaar, dan maak dit nie saak nie. Dan luister ons vir Pop van Blerk en Rian Benadé. Dan dans jy in jou minirok en ek in my kakie. Ons almal het 'n stukkie stout gat in ons en Jay het ons vertel presies hoe dit is, maar ten minste sê hy, ek is jou stout gat om nommer 15 vir hierdie week. Nommer 14 het ons Candy Benson met Net oor jou van 'n nuweling boom regdeur met 'n top treffer. Stefan Visagie en Henry Aland nou op ons top 20 met Vergeet my hier. Enrique Snell, ai, Papa Afrikaans homself met Kakie. En ek moet vir jou sê, top treffer. Rieke Snell can do no wrong. He can do no wrong. Van 'n Don Williams tribute af regdeur tot lekker kuiersongs. Dit is net absoluut fenomenaal en ek love die music video. Dit wys bietjie menslikheid en die fun kant van baie van ons kunstenaars. Wel, kom ons gesels bietjie oor hierdie ene, maar nou is 'n groote. Skindernuus. Ek weet nie wie's nog hartseer in Suid-Afrika nie. Na 23 jaar sê Sewende Laan vir ons bye bye. Dis baie hartseer. Ek onthou as kind het ek groot geword met hulle. En ek worry nou nog, want ek meen, wat gaan gebeur met al die kunstenaars of die akteurs en al daai dinge? Gaan daar nuus wees? I don't know. Maar dis sad, want ek sit met vrae. Het ons hier resep nou al vir Hilda se dadelvingers? Wat gaan gebeur met Bart se duwe? En nou, waar gaan Ouba sy gevleuelde woorde sê? Want ek dink as jy enige funksie het, ek dink Ouba sal regtig na julle huis toe kom of partytjie en dan 'n paar gevleuelde woorde sê, of soos hy sê, hy sal maklik 'n klip in jou pad inrol. Maar is deel van ons geskiedenis en ons sal dit altyd onthou. Ek hoor nog daai Sewende Laan tune wat so begin speel het in die huis en dan sê jou ma, "Bring die koffie, sit af die telefoon." Want dit was stilte tyd in die huis as Sewende Laan op was. Sewende Laan, baie dankie vir 23 jaar se vermaaklikheid van mense wat vermis gegaan het, okkulte, bomme, skietery, skelmstroke, ryk mense, en ek kan nooit verstaan as die sepie mense net so gaan en brandewyn of hoosies so skoon gooi en dit net sluk sonder om 'n gesig te trek. Julle is eisters. Maar ons gaan julle onthou altyd. 23 jaar. Dankie, Sewende Laan. Ons het dit geniet. Lekker stukkie skindernuus so in die sak. Wel, ons is nou die middelpunt van die Red Fox Music se top 20 en onthou, elke liewe Dinsdag aand om 8uur kan jy ingeskakel wees saam met my, Gerard die Jager, waar ek jou deur hierdie reis vat en ek love dat julle kan sien hoe baie die musiek verander en hoe baie jongelinge inkom. Hulle gaan nie jongelinge bly vir lank nie. Wel, hier's een dame wat gaan afskop op nommer 10 vir hierdie week. Dis hier 'n nuwelingie. Dit is 'n stem soos 'n voice, soos my pa sal sê. Darren Lamb. Onder my voete en onder my vel voel ek hoe die aarde aan die tydbom stel. My lot wag vir niemand. Vir al die kere wat ek deur jou vingers gly, voel ek hoe die liefde sny. Reg deur ons albei. Hoor jy my in 'n donderstorm? Hoor jy my in die oggendson? Hoor jy my? As ek net kon verstaan, waar kom jou liefde vandaan? Sy en sy nog by my bly, glimlag, my donker wêreld kom verlig. As ek net kon voel jou liefde oor my spoel. Die son se skyn agter die berge kwyn, die nag se stilte onder my vel kom skuil. As ek net kon onthou, kom is die hemel blou, sou ek sorgeloos die veld se blomme tel, tussen hier en daar in die hel. As jy alles wil vertel. Ek het twee Wilhelmina, jy was altyd eenvoudig. Op 'n dag het jy tog ryk getrou. Sit die plakke op die rakke, gooi die gin en nooi die vriende na binne. Sit die plakke op die rakke, gooi die gin en nooi die vriende na binne. Wilhelmina, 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 jy is mos eintlik van Gesina. Soos 'n boereballerina, dans jy lekker op 'n boerekonsertina. Wilhelmina, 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 jy is mos eintlik van Gesina. Sy ruik haar wyn en sy proe so fyn, maar o jene, as hy ginne, jy's beginne, kom Wilhelmina uit van binne. En ons is op die 10 treffers vir die Red Fox Music se top 20. Halfpad nou en nou begin ons met die groot kokkedoore vir hierdie week met Darren Lamb op nommer 10 met Hoor jy my. Sea Storm met sy diep, diep stem, diep lirieke, hoe sy emosies en dit voel die hartseer lek deur daai lirieke wat hy sing met Hoekom is die hemel blou. Tizelle en Ria Leroux met Twee Boyfriends. Nou ek sê, jy either like hierdie song of jy like nie die song nie, maar jy luister hom en is 'n oorwurm. Ek weet baie keer het Tizelle bietjie backlash gekry op sosiale media oor dit. Toe sê hy, julle, dis net 'n grappie lekker liedjie en is presies wat dit is. En dan natuurlik het ons vir meneer Wilhelmina van Gesina Pieter Smit wat dit vir ons klaar gemaak het op hierdie week se Red Fox Music se top 20. Kan nie met die helfte nou van daai top 10 treffers en ons kan nie wag om die res met julle te deel nie. Onthou, julle kan betrokke raak per WhatsApp of selfs die stem op Red Fox Music se sosiale media bladsy. Dis julle top 20. Julle kies wat op hom gaan wees. Wel, ek gaan die rubrieke glad hier aanslaan nie. Kom ons gaan krap nog 'n bietjie rond en 'n bietjie skindernuus. Skindernuus. Kom ons gaan krap 'n bietjie rond in die country nuus in die wêreld. Nou, Miranda Lambert is 'n baie baie bekende naam in country bedryf. Natuurlik was getroud met meneer Blake Shelton. Hy's soos twee boyfriends, Ryan Reynolds en dan Blake Shelton in my lewe, maar sy was getroud aan hom. En 'n selfie het haar so upset by een van haar shows dat sy selfs in die middel van haar liedjie net gestop het. Nou dink jy, "Yes man, jy gaan na 'n show toe, jy gaan in any case foto's neem en alles," maar sy het dit glad nie toegelaat nie. Sy het die show gestop en gesê, "Julle wat hier voor selfies neem, kan julle asseblief ophou? Julle het gekom om country te luister. Ek sing country, kan julle asseblief die liedjies luister?" Nou ek weet nie regtig hoe ek daaroor voel nie, want ek het my kaartjie betaal en maar baie van haar fans het saam met haar gestem en gesê, "Wie wat, al die party vibes is daar, maar hierdie was 'n liedjie uit die hart uit. Julle kan hier respek hê en net stop en 'n bietjie luister." Who knows? Wel, ek gaan jou een ding sê. Het jy al ooit gedink waar selfies begin het? Kyk gou hierna. Nou ek sê nie dis die eerste selfie in die wêreld nie, maar kan jy dink selfies moes so geneem geword het? I don't know. Wel, kom ons gaan verder 'n bietjie met hierdie week se nommer 6 van die Red Fox Music se top 20. Diamond chain, ek dans mos. Mis jy iemand, nooi jou vir 'n braai, bos. Droë lippe, gooi vir jou 'n dop, tjom. Koue voete, maak 'n vuur en stook hom. Give, give. Tap die screen as jy haar sien. Ooh, ek dink ek is verlief, lief, lief. Soek 'n kikkie, saam kikkie, gebruik aan my liedjies. Ek dink sy's my TikTok queen. Ek is die baas van die plaaskel. Negative comments, jy weet dat ons blok en delete. Vanoggend is die lyf net 'n bietjie seer. Ek junk, ek voel getref deur haar geweer. Ah ah. Ah ah, debatable of ek uit my bed wil uit. Die FOMO is real, ek kan nie eers deel. Ah ah. Ah ah, saggies begin, maar ons het hard geëindig. Saggies begin, maar ons het hard geëindig. Lawaai water was toe net die party starter. Oh, maar hierdie water raak en al hoe kwater. Ai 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 ai, alles nou. Man, oh man, ek is stout vir daai liedjie. Irene Louise van Wyk hierdie week op nommer 6 met "Stout vir". En dan het ons Dominique met "Trane". Nou daai treffer slaan radiostasies nationwide, ou broer. Dit klink soos 'n advertensies. We are nationwide. Sy kan dit letterlik sê oor "Trane", treffer wat hierdie dame het en dis regtig 'n baie baie mooi song. Dan op 'n nommer 4 hierdie week het ons "Dit breek my brein" deur Dirk van der Westhuizen en Loufi. En dan werk ons stadig maar seker af aan Zel wat 'n helse spring gedoen het na nommer 3 toe vir hierdie week op met "Lawaai Water". Nou die treffers het jy oud en nuut deurmekaar, jongelinge en gesoute manne. Dit wys net vir jou die Red Fox Music se commitment, as ek die woord kan gebruik, aan oud of nuut kunstenaars. Dit sit in julle hande. WhatsApp, stem, dis alles julle sin. Red Fox Music gee om wat die luisteraar wil hê op 'n top 20. You gotta love it, man, maar ek weet nie, ons het nie die budget vir 'n drumroll nie, maar is julle reg, want hierdie week se nommer 1 kan either een van die twee wees. Ek moes dit gesê het. Toe die oomblik reg was, moes ek praat. Hoe moes ek geweet het is te laat om nie te sê nie wat in my hart klop lê nie, net vir jou. Bring jou liefde terug. Bring jou liefde toch net terug. Teken harte in die sand. Kom stap saam met my hand aan hand. Oh, bring jou liefde terug. Bring jou liefde toch net terug. Jy's my rede, jy is my doel. Daai net vir jou bedoel. So ons het gekom by die top 2 treffers vir hierdie week se Red Fox Music. So dit was natuurlik tussen JC Krause met "Bring jou liefde terug" en Andriette Norman met "Ek moes dit gesê het". Wel, ek moes julle al klaar gesê het wie nommer 2 en nommer 1 is en hierdie week se nommer 2 is JC Krause met "Bring jou liefde terug". Bybel staan krom gebuig soos die winde oral suis. Nes my wiel daar langs die see as die branders oor my bly. Bring jou liefde terug. Bring jou liefde toch net terug. Teken harte in die sand. Kom stap saam met my hand aan hand. Oh, bring jou liefde terug. Bring jou liefde toch net terug. Jy's my rede, jy is my doel. Daai net vir jou bedoel gevoel. So dit bedoel net een ding, ons het 'n splinter nuwe nommer 1 vir hierdie week, gestem deur julle. Andriette Norman met "Ek moes dit gesê het". Nou van Sewe Oseane se dae af is hierdie dame een van die topkunstenaars in Suid-Afrika. Die radiostasie wat ek nou by werk, het ons letterlik daai ding, ek dink, so baie gespeel toe hy uitkom. Ek dink ons was Sewe Oseane FM op 'n tyd gewees. Wys jy nie die treffers wat hierdie dame doen. Wel, dit is my eer om jou nommer 1 te hê hierdie week op die Red Fox Music se top 20. Dames en here, ek is Gerrit die Jager en ek vang julle weer volgende week om 8 uur die aand net hier. So, skakel in, diarise dit, skryf dit op jou man se voorkop en dan vang ek julle weer volgende week hier. Blessings van my kant af en onthou net, daar is net een jy. Wees dit. Cheers weers. Baie baie dankie aan Red Fox Musiek dat ek nommer 1 is hierdie week op julle trefferslys, top 20 trefferslys. Ek waardeer dit en ek waardeer die mense wat luister na ons musiek ook. As dit vir julle is, kan ons nie musiek maak nie en ja, baie baie dankie vir almal wat gestem het ook. Dis my voorreg. Elke dag het drome, maar ons dink en wonder soms te veel. Ek het nou beloof om my hart se waarheid oop te maak en te leef in hierdie oomblik, want net vandag en nou maak werklik saak. Ek moes dit gesê het. Toe die oomblik reg was, moes ek praat. Hoe moes ek geweet het is te laat om nie te sê nie wat in my